Hallo geliefdes, ons lees vandag uit 2 Korintiërs 2 vers 15 tot 17. En ek gaan vir ons uit die boodskap uitlees. Ons is soos 'n aangename geur wat ander mense van Christus bewus maak. Ons versprei die wonderlike aroma van Christus tot eer van God. Almal wat met ons te doen het, weet daarvan. Die wat in hom glo en ook die wat op pad is na die dood toe. Vir mense wat nie in Christus glo nie, gee ons 'n doodsreuk af. Maar vir mense wat die goeie nuus glo, gee ons die heerlike geur van lewe af. Natuurlik is dit 'n groot verantwoordelikheid om Christus se aroma in hierdie wêreld te wees. Ek weet dat ek sy aroma is. Hoe, vra julle? Want ek probeer nie geld maak uit die woord van God soos party ander mense nie. Ek is eerlik en opreg, omdat ek deur God self aangestel is en aan Christus behoort. Kom alles wat ek sê van God af. Niks wat ek doen, steek ek ooit vir God weg nie. Hoe mooi is dit om te dink ons dra die aroma van Christus in hierdie wêreld. Ek het vir ons 'n gebed geskryf wat saam met dit gaan. En as jy ook die aroma van Christus wil dra vandag, maak hierdie gebed jou eie. Here, help my om in opregtheid op te tree teenoor ander. Laat ek nie net 'n voorbeeld van Christus sal wees vir ander as hulle my sien nie, maar dat ek ook die aroma van Christus sal dra. Dat as ek in 'n vertrek instap, mense U reuk en aroma sal herken. Here, niks wat ek doen of sê, kan ek vir U wegsteek nie. Here, laat ander my sien met die oë wat U na my mee kyk. Dat ek konstant 'n voorbeeld van Jesus kan weerspieël, nie net vir myself nie, maar ook vir die wat nog van die dood na die lewe moet kom. Here, net soos die engele daai aroma van heiligheid en heerlikheid op ons erken, wil ek in U teenwoordigheid kan staan en ervaar hoe U die soet aroma van U geliefde seun op my kan herken. Here, ek wil met elke asem wat ek inneem, net U ervaar en daai soet aroma van Jesus beleef. Soos U die woord met my deel, laat my elke woord inneem en glo. Amen.